Goeiemôre julle almal. Hier by hierdie spesiale nuwejaarsdiens 2022. Ons verwelkom julle almal hartlik en ons vertrou dat julle 'n baie geseënde en 'n voorspoedige jaar gaan hê en dat die Here ook so in hierdie dag naby julle sal wees en dat hy met julle sal gaan in die jaar wat voor lê en dat hy elke droom van julle hart gaan vervul en elke behoefte in julle lewe sal aanspreek. So ons weet dat die Here met ons is en dat ons ook dan by hierdie geleentheid, 'n wonderlike geleentheid het om sy naam te eer, om 'n ou jaar uit te gaan en 'n nuwe jaar in te gaan. So van my kant af, namens myself en die bestuursraad van Lewende Waters Gemeente, 'n voorspoedige nuwe jaar vir julle, 'n voorspoedige 2022, mag die Here vir julle ryklik seën en net naby julle wees en mag sy gees elke dag saam met julle loop. Prys die wonderlike naam van die Here. Vir almal wat ook ingeskakel is op die media, welkom aan almal waar julle ook al is om saam te luister. Ons vertrou dat die Here ook vir julle seën gaan seën en dat julle ook 'n seën sal wees vir die mense rondom julle in die jaar wat voor lê. Goed, ek gaan dan by hierdie geleentheid vir julle bedien uit 2 Korintiërs 5 vers 17. 2 Korintiërs 5 vers 17. Seker vir die meeste mense baie belangrike of baie bekende skrif, maar ek wil graag vanaand of vanoggend by dit stil staan. 2 Korintiërs 5 vers 17. Hy sê daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Kom ons buig net ons hoofde so voor die Here en ons vra die teenwoordigheid van die Here om dan ook so met hierdie boodskap te wees en ook vir my onder sy bloed te berg. Here, baie baie dankie dat ons in hierdie oomblikke voor die troon van die Here God kan kom buig en dat ons voor U kan kom staan. Here, heel eerste met dankbaarheid in ons harte dat U ons deurgedra het in 'n jaar wat verby is. Dat U, Here, ons by die hand gevat het en elkeen uitgelei het en vir elkeen 'n God van naby gewees het. Dankie vir almal wat siek was, wat U genees het. Dankie, Here, vir hulle wat steeds dalk siek is, wat genesing nodig het, dat U ook daar vir hulle is. Dankie, Here, dat U vir ons voorsien het in finansies. Dankie dat U die gemeente deurgedra het. Dankie Hemelse Vader dat U vir ons manne en vroue gegee het wat die Here liefhet en dat ons ook so Here as leierskap van hierdie kerk kan waak oor hulle siele en kan bid dat die Here ook ons mense sal inspireer en disippels van elke mens sal maak. Here, terwyl ons vanmôre gaan praat oor hierdie skrif wat sê Christus het ons nuut gemaak, wil ek bid, Here, dat U vir ons genade sal gee om in hierdie jaar wat voor lê te verstaan dat daar tye en seisoene vasgestel is reg in die begin van die boek van Genesis. En dit beteken, Here, dat U vir ons 'n tyd gee om af te sluit en 'n tyd om nie te begin. En Here, net soos wat dit in die landbou werk, is daar 'n tyd om te oes, maar daar's 'n tyd om grond voor te berei en 'n tyd om te saai. En ek wil bid in hierdie oomblikke Vader dat U ons genade sal gee, dat ons die tyd sal benut waarin ons is en dat ons ons ore sal oophou en Here dat ons sal verstaan wat God in hierdie dae wil doen terwyl ons kan sien dat die einde van dae nader kom. So bid ek Here seën elke toehoorder vanmôre, elke persoon wat inluister, elke persoon Hemelse Vader wat hierdie boodskap saam met ons deurwerk. Ek vra dit in Jesus se groot en wonderlike naam. En ek dank U daarvoor, Vader. Amen.
Goed julle, ek het nou vir julle gelees in 2 Korintiërs 5:17, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel, die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Die tema wat ek in my hart voel, en dis nou al oor 'n paar maande wat dit in my hart lê, en wil ek graag opsom vir die jaar wat voorlê, vir die jaar 2022, wil ek dit noem die jaar om nuut te begin. Die jaar om nuut te begin. Nou vandag, op hierdie 1 januari 2022, weet ons allemaal wat hierdie dag genoem word. Ons noem hierdie dag letterlik nuwe jaar. So ons noem dit 'n nuwe jaar omdat ons uit 'n ou jaar uitkom of uit die siklus van 'n ou jaar uitkom, 'n jaar wat voltooi is met 365 dae wat om middernag verby gegaan het. So 2021 is onherroepelik verby en niemand sal ooit weer daardie jaar kan terugbring nie. In Openbaring 21 vers 5 kom die woord van die Here en hy sê vir ons die volgende. Hy sê, hy wat op die troon sit, en hy praat hier van die Here, hy praat hier van die hemelse troon, hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. God kom en hy sê in die boek van Openbaring en hy praat oor die feit dat hy besluit neem om alles nuut te maak. Hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. Met ander woorde, die woord van die Here sê dat die feit dat daar 'n tyd gaan kom waar alles nuut gaan gemaak word, is onherroepelik die waarheid, want wat God gespreek het, sal gebeur, omdat God nie 'n mens is en kan lieg nie. Die konsep van iets niets maak, is niks niets nie. Vir baie keer, so baie keer is die woordjie niet of verandering vir baie mense 'n probleem. Baie mense vrees verandering en ek dink ons allemaal vrees verandering en ons allemaal het 'n weerstand teen verandering en dit is hoekom dit baie moeilik is om verandering mee te bring binne die konsep van ons gesinne, binne die konteks van die gemeentelewe en binne die konteks van ons eie menswees. Maar die woord sê hy wat op die troon sit het gesê, julle moet verstaan daar gaan 'n tyd kom dat ek alles nuut gaan maak. Vir God is niks niets nie. Want God is van ewigheid tot ewigheid dieselfde en verstaan dat die Here belewe môre en hy verstaan môre en hy ervaar môre asof dit reeds gebeur het want hy ken môre, hy is lankal in die toekoms want God is gister, vandag en tot in ewigheid. Ons as mens kort dikwels vernuwing in vele opsigte van ons lewe en ek het dit oor die afgelope tyd gesien in die tyd van my bediening waarin ek nou is, beleef ek dit, ek ervaar dit, ek sien dit by gemeentes rondom ons, ek hoor wat pastore sê, ek sien hoe dat die kerk in baie opsigte sukkel, ek sien hoe dat daar veranderinge noodwendig gaan moet gebeur vir die kerk om vorentoe te gaan. By die wederkoms van Jesus, sê die woord van die Here gaan God alles nuut maak. En ons is in 'n tydvak, waar so baie mense praat oor die wederkoms van Christus, het gaan oor die inenting, en het gaan oor COVID-19, en al hierdie dinge het 'n groot bewustheid geskep, dat die koms van die Here voor die deur is. Ek persoonlik dink dat die wêreld nog nooit so gereed was soos nou is om die laaste tekens van die tye in te lyf en vir die anti-kris en die seun van die verderf om na vorentoe te kom nie. Maar Jesus is uitdruklik en hy sê vir ons in Openbaring 21 vers 1 en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien
Want die eerste hemel en die eerste aarde het verby gegaan. So kan hij zien, die was zijn eerste hemel en de eerste aarde. Hij sê in daar die dag van zijn wederkomst gaan hij een nieuwe hemel en een nieuwe aarde maken. So daar komt verandering. Die Bijbel is vol verandering. Die geskiedenis van Israël hanteer verandering. Ons sien dat daar een constante verandering van konings is. Dat daar een constante verandering in baie dinge in Israël is. Een verandering is een deel van mij en jou leven. En ek het een nieuwe hemel en een nieuwe aarde gezien, want die eerste hemel en die eerste aarde het voorbij gegaan. Luister mooi in 1 Korintiërs die, of 1 Kronieke, die 12de hoofstuk vers 32 staan, en dit is my wonderlijke skrif, 1 Kronieke die 12de hoofstuk vers 32, en hoor wat skryf die boek van Kronieke met betrekking tot die seuns van Issakar. Hy sê, en van die seuns van Issakar met kundige insig wat die tye betref om te weet wat Israël moes doen. So hier was het deel van die stammen van Israël, en die woord van die Here sê, hier die deel van die volk het kundige insig gehad met betrekking tot die tye. Nou, ek weet nie of jy verstaan nie, maar ons leef in 2022 en die tyd waarin ons vandag is, is nie die tyd waarin ons 5 jaar gelede was nie, en is nog minder die tyd waarin ons 50 jaar gelede was, en nog minder die tyd waarin ons 100 jaar gelede was. Die meeste ontwikkeling het oor die afgelope 150 jaar plaasgevind. Die dinge wat ek en jy sien, die dinge wat ons hoor van een Osewa, het het verander oor die afgelope 200 jaar tot vliegtuie en al hierdie dinge wat daarmee gepaard gaan. Maar hoor wat sê hierdie kronieke boek vir ons, hy en die seuns van Issakar met kundige insig, hulle was geseën met kundige insig wat die tye betref, om te weet wat Israël moes doen. So kan jy sien dat die kundige insig het iets te doen met die richting van Israël, het iets te doen met die tydvak waarin Israël in daar die tyd verkeer het. So ons kort kundigheid in hierdie dag in die kerk van Jesus, ons kort kundigheid vandag in, as hoof van die huis, as manne van ons huisgesinne, as maas om ons gesinne te lei, ons kort vandag kundigheid, ons kort die kundigheid van hierdie seuns van Issakar, om deur te breek in hierdie tyd waarin ons is, want ons is in moeilike dae met betrekking tot die tydsomstandighede, maar as God vir ons is, wie kan teen jou wees? So jy moet vandag verstaan, kind van die Here, dat God het nodig dat ons verstaan en dat ons toegerus is en bewus is van die feit dat daar tye gaan kom waar verandering sal kom. En ek wil dit weer eens sê, ons is in 'n jaar waarin ek voel verandering moet plaasvind, daar moet 'n tyd kom waar ek weer nuut wil voorbegin. Nie nuut om heel voor nuut te begin nie, maar waar ek is wil ek vernuwe van waar ek is om in te slot by dit wat die Here nou wil doen. Ek glo ons is nou in sulke tye, tye waar ons moet vernuwe. Ons kort die generasie of ons kort 'n generasie in hierdie dag waar daar vernuwende strategieë, vernuwende gedagtes moet voorkom om die kerk, om die koninkryk van God vorentoe te vat en die kerk van die Here Jesus uit te bou, omdat die aanslag van die wêreld so geweldig is. Tye waar ons verandering moet aanbring om relevant te bly vir die tyd en die era waarin ons nou is. Nou, ek weet nie of julle weet nie, dat paar jaar gelede, as jy iets gaan koop het, dan het jy dit altyd omgedraai, en as daar achter gestaan het, made in China, dan het jy dit neergesit. Hoekom? Want jy het dadelijk geweet, made in China, se kwaliteit is in gedrang, dis onder verdenking. En wanneer dit die beskrywing achter gehad het, dan het jy dit geïgnoreer en eerder dieder betaal vir 'n ding wat vir jou dieselfde funksie gee.
Maar ek wil my verstout om te sê dat die gedagte het tot 'n mate so 'n bietjie verander. Made in China, ek weet nie of ons jong mense van vandag nog iets omdraai om te kyk waar is dit gemaak nie. En ek kan miskien vir Johan daar agter vra, hy is nou van die jong generasie. Johan, kyk jy, is die ding made in China? Hy sê nee. Ok, Johan, baie dankie. Maar hoekom kyk ons nie meer daarna nie? Want as China op die trant aangegaan het, waar die dinge wat hulle bou, die kwaliteit wat hulle gebou het van goed, van voertuie, wat ook al, die hele tyd onder verdenking is, sou hulle uiteindelik hulle self uit besigheid uit geskryf het. Hoe het hulle dit reg gekry om van waar hulle was met betrekking tot produkte te kom waar hulle nou is? En dink aan hulle voertuie, die nuwe bakkie wat op die mark is, ek hoor almal sê hy is so mooi binne, en ek hoor almal sê dis alles wat jy nodig het, hierdie Haval-karre. Pastor Rian is 'n BMW fan, maar hy glo nou aan Haval. Hoekom? Want China het hom gemaak en hy sê hy is goed. Ek hoop my hy hoor hierdie preek nie. So jy moet vanmôre verstaan, iewerster het daar 'n verandering gekom binne die konteks van die vervaardigingsbedryf in China. Hulle kon nie bly waar hulle is nie. Hulle moes tred hou met omstandighede. Hulle moes tred hou met die kompetisie. En ek wil vanmôre vir die kerk sê dat ek en jy het 'n kompetisie. Nie 'n kompetisie met soos 'n kompetisie in die wêreld nie, maar daar is 'n vyand wat kompeteer oor die siele, en die siele word vasgehou, en die siele word mislei, en die siele word in hierdie tye van die dae van die Here mislei, kind van die Here. En as ons nie gaan tred hou met die tye nie, gaan ons moeilik hierdie siele bereik, omdat die invloed van die wêreld so groot is. Ons moet dit snap. Ons het vernuwing nodig. Ons het 'n generasie nodig wat sê, ons weet wat God wil doen. Ons verstaan wat die Here wil doen. Ons wil dit vir die Here doen. Ons wil 'n kerk kry wat sê, ek staan op om te doen wat God nou wil doen. Nie wat God 10 jaar terug wou doen, nie wat God 30 jaar terug wou doen nie, maar wat God nou wil doen. Skortsike mense. Jy kan 'n deel daarvan wees, of jy kan nie deel daarvan wees nie, maar God gaan dit doen. Elkeen van ons moet kies. Ons is in tye waar verandering aangebring moet word. 'n Tyd en 'n era om die manne en die vroue en die jong mense en die kinders daar buite te bereik. Iewerster langs die pad sal ons moet hoor wat sê die Here. Ons sal moet verstaan wat God besig is om te doen. Ons kom deur twee moeilike jare met COVID, maar ek wil vandag vir jou sê, en alles werk ten goede vir hulle wat die Here liefhet. God sal die kerk daardeur dra. Dis nie die eerste moeilike tye nie. Ja, die kerk kom deur 'n eerste wêreldoorlog, hy kom deur 'n tweede wêreldoorlog, hy kom deur die donker eeue, hy kom deur die vervolging na Christus, en steeds bestaan die kerk vandag. Hoekom? Want God help ons om tred te hou met die tye waarin ons is, en om relevant te bly vir dit wat ons nou moet doen. As ons as gemeente nog 'n impak wil maak voor die wederkoms van die Here Jesus Christus, sal ons moet vernuwend uitkyk na 2022 toe. Ons sal die nuwe jaar moet ingaan met 'n oop gemoed, met 'n gesindheid van ek skakel in, met 'n gesindheid van ek gaan my deel bring, met 'n gesindheid van ek wil naby die Here kom sodat ek vir God iets kan beteken. Ek wil hê jy moet iets verstaan. En dis Hebreërs 13 vers 8. En baie mense, wanneer jy praat oor verandering binne die konteks van die gemeente, die gemeentes, die kerk van Jesus Christus, dan is daar 'n weerstand. Ek onthou jare gelede toe ek die ou kerkgebou verkoop het om die auditorium wat ons vandag in kerkhou te bou, was daar in die hoek van een muur 'n pragtige loodglas meubelstuk wat iemand gemaak het, en teen die muur gehang het 'n ligkas wat die
kenteken van die gemeente, die logo van die gemeente uitgebeeld het. Wat ons in die kerk inskuif, toepas die implement, die meublement, die versiering van die tijd, niet lekker in die moderne concept van die auditorium nie. En ek het dit weggelaat. En daar was mense wat niet die verandering kon hanteer nie. Ek het in die tijd gegaan en ek moes die hele muziek aanbieding verander om tred te hou met die tijd. Waar ons niet meer liedjes en koorkies gesing het, wat eindelijk niks zeggend is nie, maar waar ons in aanbidding en lofprysing kom, waar God die centrale punt van hy liede is. En die woorden van die mensen is, nou sing ek niet meer lekker nie, toe hulle die kerk verlaat. Vandaag sing ons lekker op die nieuwe manier, hulle moes net lang genoeg aangehou het en ingeblei het, dan zou dit ook lekker geraak het. Verandering bring weerstand, maar verstaan dit. Hebreërs 13 vers 8 sê, Jesus Christus is gister en vandag diezelfde en tot in ewigheid. By implikatie betekent dat God verander nie. Maar ek wil hê, jy moet mooi verstaan, God kan verandering hanteer. God self kan nie verander nie. Maar God het tye en seisoene vastgestel, omdat hy geweet het, verandering is noodzakelijk binnen die context van ons menselijke leven. En als ons in 2022 succesvol wil wees, als ons dit succesvol wil deurgaan, zal ons in vele opzichten ons denken moet verander. En weet je wat is my interessant van dit? Dit is waar bekering in kom. As ek sê ons moet ons denken verander, as ek sê ons moet vernieuwen, as ek sê ons moet verander in ons wese, ons benadering, dan beteken dit by implikatie, daar moet bekering kom. Hoekom? Van die woord bekering, in die Griekse context, is letterlijk metanoia, to change your mind, to think differently, to change direction. So met ander woorde, as God sê, ons het bekering nodig, dan sê die Here, jy het 'n rigting, verandering nodig, dan sê God vir ons vandag, ons het 'n gedagte verandering nodig. As ons niet wil begin, moet ons die manier waarop ons dink, die manier waarop ons doen, die manier waarop ons leef, moet verander en inslot by die wil van God vir hierdie tyd waarin ons leef. Vir ons gemeente, met die bestuursoogpunt is alles in plek gesit, of laat ek eerder so sê, is baie dinge in plek gesit oor die afgelope 6 of 8 maande, dinge wat julle nie van weet nie, om ruimte te maak vir die derde revolusie. Lewende Waters gemeente, ek weet nie of jy dit verstaan nie, ik weet niet of jij dit weet niet. Maar die voorportaal van die kerk het geskuif. Die voorportaal is niet meer waar die voordeur van die kerk zit niet. Die voorportaal het digitaal geskuif. En als ons mensen daar buiten wil bereik in hierdie era, in hierdie tyd waarin ons is, moet ons onsself rat om die digitale revolusie te kan absorbeer. Dan moet 'n paradigm shift plaasvind. In Afrikaans is dit paradigma skuif.
As jy vir die ou generasie vra, watter soort oorlosie, watse landse oorlosie, is waarskynlik die mees algemeenste bekend as die beste oorlosie. Sal die meeste van die ou mense vir jou sê, is Switserse oorlosie. Die Switserse mense was by verre weg en by uitstek die beste oorlosiemakers. En op 'n skou, elektroniese skou in Texas, het 'n jong man van Swede geloop en hy het agtergekom dat daar is 'n behoefte, of eindelijk binnen die laboratorium van hierdie fenomenale oorlosiemakers het 'n man gesit en so op sy eie tyd het hy 'n nuwe oorlosie gemaak. En hierdie oorlosie het nie 'n spring gehad nie. En hierdie oorlosie het ook nie 'n wyser gehad soos wat ek en jy ken nie. Hierdie oorlosie het met 'n battery gewerk, met 'n digitale platform. En hy het hierdie konsep na die direkteursraad van sy besigheid, sy maatskappy gevat, en dit was Psycho, as ek het reg onthou, en hulle het hierdie hele konsep van hom een keer gekyk, en onmiddellik afgeskryf, en gesê, dit sal nie werk nie, niemand sal dit koop nie, want dit lyk nie soos die ouwe nie, dit voel nie soos die ouwe nie, dit werk nie soos die ouwe wat mense by bekend is nie. Toe vat hierdie jongman, hierdie oorlosie, hy patenteer dit, en hy sit dit op die Texas mark, en ek dink dit is Psycho. En van daar die dag af, het die Sweedse oorlosiemakerij so achteruit gegaan, dat hulle letterlik 50% van hulle mense moes afdank, omdat daar 'n nuwe konsep ingekom het. Maar die raad van direkteure, die besluitnemende gesag, kon nie sien, 'n verandering is noodsaaklik nie. Ons gaan hierdie dinge vroeg in volgende jaar aan jou bekendstel. Maar voor ons daar moet kom, is daar 'n belangrike vernuwing wat moet plaasvind. En dis die vernuwing van myself. Hoor wat sê Paulus in 2 Korintiërs 4 vers 16. Daarom gee ons nie moed op nie. Maar al vergaan ons uiterlike mens, al word die uiterlike mens oud, nogtans word die innerlike mens dag na dag na dag na dag na dag vernuwe. So met ander woorde, Paulus sê, ons liggame sal tot niet gaan, maar ons moet verstaan vandag, die innerlike mens, die geestmens wat binnen in jou is, moet vernuwe. Elke dag moet daar 'n vernuwing plaasvind, om te verander is 'n keuse, en dikwels is dit moeilik, want as ons God in ons lewens betrokke maak, sal dit alleen moontlik wees, sonder God is dit moeilik om te verander. Ons kom uit 'n seisoen van Kersfees, waar die geboorte van Jesus herdenk is. Op God se kalender, met betrekking tot die dag van Kersfees, en daar is nou 'n dispuut oor die datum, ek het nie 'n probleem met watter datum dit is nie, want dit hinder my nie, ek hou nie Kersfees oor 'n datum nie, ek hou Kersfees oor die gebeurtenis, dat die Messias gebore is, en niemand kan stry dat hy gebore is nie. Op God se kalender was daar 'n tyd, waar verandering aangebreek het.
Die vraag is, hoekom wou God dinge verander 2000 jaar gelede? Ek wil het vir jou lees. Hebreërs die 7de hoofstuk vers 18 en 19 antwoord hierdie vraag. Want aan die een kant is daar die opheffing. En hierdie woord opheffing beteken die terzijde stelling, bedoelende een verandering, een aanpassing wat gemaakt moest worden. Want aan die een kant is daar die opheffing van die voorafgaande gebod. Weens die zwakheid kan je zien als een reden voor verandering het ingekomen, omdat daar iets was. Dat was een zwakheid en daar was een nutteloosheid. Kerk is tans swak. Ons is in sommige opsigte power, wanneer het kom by die bereiking van onbereikte en minder bereikte mense, vir die bevrijding van mense wat gebonde is. Ons is ontoereikend in ons uitreiking. Want aan die een kant is daar opheffing van die voorafgaande gebod. Weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan, omdat, die rede, die wet niks volkome gemaak het nie. So met ander woorde, daar was een wet gewees wat die mense gerig het. Die Bijbel sê, dit was een vingerwysing, een pedagogos na Christus toe. Maar hierdie skrif is uitdrukkelijk en hy sê dat hier die voorafgaande gebod moes vernieuwe word. Hoekom? Want het het swakheid gehad, dit het nutteloosheid ingebring, omdat die wet niks volkome kon maak nie. Maar aan die ander kant, kan jy sien aan die een kant die wet, aan die ander kant iets anders. Dat is een opheffing van die eerste, om ruimte te maak vir die tweede. Wat is die tweede? Aan die andere kant is daar die invoering. So daar is een opheffing en daar is een invoering, een inbring. Daar is een uitfasering en daar is een inbring. Dit is een kwaai skrif. Weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan, omdat die wet niks volkome gemaak het nie. Maar aan die andere kant is daar die invoering van een beter hoop. Daar is die sleutel. Waardoor ons tot God kon nader. Wat is die context hier? Wat sê God vir my en jou? Was die wet dan sinneloos? Was die wet dan krachteloos? Nee. Die wet is krachteloos gemaakt door die sonde van die mens, door die swakheid van die vlees. Maar waaroor gaan hier die skrif? Hoekom is die een opgehef word en die ander een ingebring word? Hoekom? En daar is 'n beter hoop by die tweede een. Die wet, vernieuwing moes bewerk word, omdat die wet op zichzelf, en dis die sleutel wat jy moet snap, die sonde van die mens nie kon vergewe nie. So met ander woorde, dit kon nie een volmaakte vergifnis bewerk nie, want jaar na jaar moes die hoëpriester sê, die boek van Hebreërs, elke jaar moes hy op 'n gegewe tyd een nieuwe offer bring om die volk se sondes uit te delg. Dit te bedek. So die wet op zichzelf kon nie die sonde van die mens vergewe nie, dat het dit net bedek onder die bloed van stiere en bokke. Die nieuwe een is ingebring. Vernieuwing was nodig, omdat God 'n beter hoop wou vestig. Wat is hier die besie? Wat is hier die beter hoop? 'N ewige priesterskap. Een priesterskap wat God daar wou stel, waardoor alle mense self, deur hier die offer wat volmaakt was, tot God kan gaan.
So kan jy sien hoekom is die tweede beter as die eerste, want die eerste het beperkinge gehad, die tweede maak vry. Die grootste verandering, vernieuwing, wat die wereld ooit gezien het en ooit sal sien, is nie die revoluties waardoor ons kom nie, maar is die geboorte van Jesus Christus. Dit het die trek van geskiedenis verander. Dit het die wereld beïnvloed. Dit het rigting gegee. Dit het vrygemaak. Dit het kom seën. Dit is uit genade toebedeel. Die grootste verandering, die grootste vernieuwing wat hier die wereld ooit gezien het, was Jesus' geboorte, Kersfees, wat ons so pas gevier het. Die Ou Testamentse Pinksterskap was onvoldoende, sy priesterskap was onvoldoende, omdat die priesters ten spuite van die bloedoffers wat hulle gebring het van dieren, self, hoor mooi, die loon van die sonde, namelijk die dood, moes deurgaan. As die offers die loon van die sonde ontbind het, sou die wette volmaakte offer gewees het, maar nou is dit nie volmaakt nie, want elke priester het oorgegaan, die priesterskap het oorgegaan, van een priester na een ander een, oor eeuwe een, hoekom? Omdat dit een onvolmaakte offer was. Waar lees ek dit? Hebreërs 7 vers 22. En hierdie skrif het my nogal laat dink, en ek wil dit nogal eindelijk vir die kerkse hoofkantoor sê, vir die moderatuur, en ek is nou een deel van hulle vir baie jare, en ek wil dit vir myself sê, maar ek het iets hier gesien, ek wil dit eindelijk vir die kerkwereld gee. Dis waar mense uitgefaseer word, omdat hulle oud word. Maar hoor, het staan nie. In sover het Jesus van een beter verbond borg geword. Hulle het wel priesters geword in een groot aantal, daar was baie priesters voor Christus, omdat hulle deur die dood verhinder is om aan te bly. So met ander woorde, wat het jou uit die priesterskap uitgehaal? Die dood. Maar hy, omdat hy, dis Jesus, verewig bly, verewig leef, besit 'n priesterskap wat nie op ander oorgaan nie. So kan jy sien hoekom die offers, hoekom is die tempel verwoes tot vandag toe, kan jy sien hoekom die offers nie herstel kan word nie, hulle gaan probeer, hulle gaan alles in die vermoë, dit kan nooit weer herstel word nie, want die eerste offers was onvolmaak, en die priesters het oorgegaan, maar die dood het hulle uitgehaal, die tweede priester, die hoë priester volgens die orde van Melchisedek is Christus, wat die ewige priesterskap bewerk het, hoekom? Omdat hy nooit gesterf het nie, hy gesterf in die vlees, maar het opgestaan uit die dood, hy die loon van die dood oorwin, wat Adam oor my en jou gebring het. Sê Prediker 3 vers 1 vir ons, alles het sy bepaalde uur, en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd nie. Vir ons as gemeente het daar 'n tyd van verandering aangebreek, maar ook vir my en jou as individu. Ons het 'n nuwe verbond gekry met beter beloftes, beloftes van verlossing, beloftes van genesing, beloftes van 'n lewe en 'n lewe in oorvloed. Maar hierdie beloftes kom nie vanself nie. Dit verg 'n konstante verandering van gedagte na aanleiding van God se woord en in omrigting te kry vir jou lewe. Hoor wat sê Romeine 12 vers 2, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word konstant
verander. Gaan kyk die tydsgeleef hier, dis 'n constante present continuous, met ander, het gaan aan, dis 'n huidige toekomende tyd, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander, met ander, 'n deurgaanse proses, 'n bekeringsproses, deur die vernuwing van jou gemoed, sodat jy kan beproef wat die goeie en welgevalle en volmaakte wil van God is, om te verstaan wat God se goeie wil, sy volmaakte wil en sy welgevallige wil is, kort, 'n constante verandering, en 2022 glo ek is so 'n jaar waar ons opnuut moet verander in ons menswees, in ons geestelike lewe, om te doen wat God wil hê. Almal van ons het verandering nodig. Heel eerstens in ons geestelike stand teenoor die Here het baie mense verandering nodig, ek myself. Baie mense het verandering in hulle liggame nodig ten opsigte van gesondheid. Baie mense het verandering nodig ten opsigte van hulle finansiële stand. Baie mense het verandering nodig binnen die context van hulle verhoudinge. Vergifnis moet ontvang word en vergifnis moet gegee word. Baie mense het verandering nodig in hulle denke, hulle is so negatief, dat as jy 5 minute in hulle teenwoordigheid is, dan is jy moeg. Hulle gedragspatrone moet verander, en ons allemaal sit met gedragspatrone wat kan verander. Ons moet ons gesindheid ten opzichte van Godse kerk en Godse werk verander. My vraag vanmorgen aan allemaal van julle is, wie kort vernieuwing? Wie kort vernieuwing in jouw leven? Wie het vernieuwing nodig in jou geestelike stand voor God en jou verhouding met die Here? Wie het vanmorgen vernieuwing nodig in jou gezondheid? Wie het vanmorgen vernieuwing nodig in jou finansies? Wie het vanmorgen verhoudingsvernieuwings nodig? Wie het vanmorgen nodig om een heiligmaking te vernieuwe? Hoe lyk ons gesindhede? Hoe lyk ons woord? Hoe lyk ons optredes? Is daar iemand wat vanmorgen miskien in hulle denke vernieuwing nodig het? Jou uitkyk van jou leven moet verander, of die uitkyk op die leven. Die laaste een is, het jy vanmorgen gesindheid, verandering nodig ten opzichte van jou gesindheid, jou betrokkenheid, jou deelname aan die huis van die Here, in Godse Koninkryk. Psalm 85 vers 5 en 7 roep die kinders van Korag uit, herstel ons, o God. Die Engelse Bybel sê, revive us, o Lord. Herstel ons, o God van ons heil, o God van ons verlossing, en maak tot niet u grimmigheid teen ons. Vers 7, sal u ons nie weer lewend maak, sodat u volk in u bly kan wees nie? Hier is 'n uitroep tot God om ons gesindheid te herstel en ons gees, ons siel en ons liggaam te laat herlewe. Ek het vanmôre herlewing nodig in my gees. Ek het herlewing nodig in my siel. Ek het vanmôre herlewing nodig in my liggaam, kind van die Here. Ek kort 'n geestelike herstel. Wat kort u? Ek kort 'n sielsherstel. Wat kort u? Ek kort vanmorgen lichamelike versterking, kracht. Wat kort u? 2022 moet vir ons 'n jaar wees van 'n nuwe begin. Vir die wêreld het 'n nuwe begin aangebreek met Jesus se eerste koms. Daar gaan weer 'n nuwe begin wees by Jesus se wederkoms. En in daai tyd van Jesus se eerste koms het alles verander. Die wet is vervul. Elkeen wie geglo het, kon gered word. Elkeen wie Jesus aangeneem het, aan hulle het God mag gegee om sy kinders te word. En elkeen wat in geloof lewe, het die beloftes van die woord begin sevier. 2 Korintiërs 5:17, daarom as iemand, enigeen van ons, in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge
jou ou lewe, jou denkpatrone, jou ou gedragspatrone het verby gegaan. Kyk, dit het alles niet geword. Hierdie vernieuwing, herstel het so groot impak op die samenleving gehad, dat 120 mense in 'n biduur, miljoene mense dwars oor die wêreld na Christus gelei het en die grootste dele van die wêreld gekersten het voor die jaar 2021. Die krag van die Heilige Gees het hulle getransformeer sodat hulle in staat kon wees om die wêreld om hulle te transformeer. Die Heilige Gees het 120 mense gebruik in 'n bovertrek, hy het hulle gevul met sy Heilige Gees, hy het hulle nuut gemaak. Hy het hulle gewas, hy het hulle gewederbaar deur sy Gees. En hierdie 120 mense keer die hele wêreld om. Hulle transformeer gemeenskappe. Ek dink aan Samaria waar Filippus ingestap het en hierdie hele stad tot bekering gebring het. Het jy vanmôre 'n behoefte dat God jou herstel? Het jy vanmôre 'n behoefte dat God jou gees, siel en liggaam moet vernuwe? Het jy vanmôre 'n behoefte om te verander in een van God of in een van ander lewensareas wat God vir jou sê hoe om dit te doen? Het jy vanmôre 'n behoefte om nader aan God te kom? Ek wil vanmôre my verstout om vir jou te sê, hoe nader ek aan God kom, hoe meer sal baie van hierdie dinge vanself regkom. Ek wil afsluit vanmôre met Psalm 65 vers 6 in Engels. Will thou not revive us again, that thy people may rejoice in thee? Die woordjie again beteken, God het dit vir Israel in die verlede gedoen om hulle te revive. En hier vra die psalmdigter God weer om hulle te laat herleef. Vandag kom ek na die Here op hierdie eerste dag van Januarie 2022. En die gebed van my hart is, Here, revive me again. God het dit al voorheen gedoen. Die begeerte van my hart, die gebed van my hart is dat God hierdie gemeente, dat hy sy kerk oor kerkgrense gaan vernuwe, gaan herstel in hierdie dae. Dat daar 'n nuwe vuur, 'n nuwe ywer, 'n nuwe passie, 'n nuwe strategie, 'n nuwe gedagtegang sal na vore tree om die wil van God te doen vir die tyd en die uur waarin ek en jy geroep is, die jaar 2022. Mag die Here vandag naby jou wees. Mag hy jou hand nou in hierdie oomblikke vat en voor jou uittrek. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons in hierdie oomblikke ons hande kan oplig en sê, Here, ons wil vandag juig voor u. Revive us again, O Lord. Heere, ons wil bid in hierdie oomblikke, Heere, herstel ons vandag. Bring vernuwing in ons gees, dat ons u kan eer, dat ons u kan verheerlik, soos wat u dit al in die verlede gedoen het. Heere, u kerk het 'n vernuwing nodig. Die wêreld beweeg aan in die eeue en die jare wat vasgelê is voor die grondlegging van die wêreld. En die kerk van Jesus Christus moet leer om aan te pas, dat ons hierdie veranderende wêreld kan bereik met die metodieke en die strategie en die metodes, Here, wat nodig is om hulle te bereik. Want Here, daar is soveel misleiding en soveel vrae in die jong mense se harte. Maar vandag is my gebed, Here, revive us again in die jaar 2022. Sal die Here my genade gee, sal hy my opwek, sal hy my versterk. Here, sal u so elke prediker in hierdie gemeente, Here, ek dink aan die dagbestuur, pastoor Morney, pastoor Anel en Christa. Here, sal u elkeen van ons, Here, versterk met u gees, met u liefde, die bestuursraad wat verantwoordelik is, Here, vir die bestuur
van die administratieve zaken. Ik wil bid, Here, dat daar een leiderschap zal opstaan wat op uitnodiging zal komen. Om te zeggen, ik wil iets voor God in die jaar 2022 betekenen. Help je ons, Here, om onszelf in gereedheid te brengen. Want ons het vernieuwing nodig. Verander ons na U wil om te word en te wees wat U wil in ons moet doen. Ik vraag dit alles in Jezus' groot en verhewe naam. En ik dank U daarvoor, Vader. Amen. Gaan in sy liefde en sy vrede. Mag die Here in die dag met jou wees. Geniet jou dag saam met jou geliefdes. En mag die Here elkeen van julle beskerm en julle wat nog met vakantie is. Mag die Here julle allemaal veilig terugbring. En ook vir julle een nieuwigheid van geest net lei in die jaar wat voorlee. Gaan in vrede en in sy liefde die Here seën julle. Amen.